Baie welkom by ons program vandag. Jy is ingeskakel by Adventiste Wêreld Radio Afrikaans. My naam is Chanel. Die stem wat jy vandag gaan hoor, gaan getuig dat God se beloftes altyd waar is. God is vir ons 'n toevlug. Hy is getrou en God is altyd daar. Jy luister nou na Stem van Getuies, veranderde lewe. Ek gesels vandag met Mariana Kotse, al die pad daar van Orkney af. Mariana het 'n baie interessante getuienis wat sy deel, nie net van hoe haar lewe verander het nie, maar hoe haar lewe gered is. En hoe sy al die eer in die Here gee, want haar opsomming, om dit so te sê, as dit nie vir die Here was en die geloof wat sy gehad het voor dit daar gebeur het nie, dink sy nie sy sou dit kon deurgaan nie. So Mariana, baie dankie dat jy met my gesels vandag en jou bereidwilligheid om jou getuienis te deel. Ag, dis 'n groot plesier en baie dankie, dis vir my lekker om met jou te gesels. En ja, alles tot eer en verheerliking van ons groote koning en ons skepper, wat ons so lief het en wat altyd naby ons is. Hy is. Al voel dit partykeer, veral as mense deur moeilike goed gaan, dan voel dit of jy alleen is. Soms voel dit so, dit voel jy staan alleen, maar ek dink dis wanneer ons moet staan op God se woord wat vir ons sê, baie duidelik, glo in my, vertrou my, my las is lig. En dit was maar deur my pad, was dit maar elke keer wanneer ek wonder, Here, ek kan nie meer nie, dan weet ek, U las is lig. U wil hê dat dit met my moet goed gaan. En ek glo dit, want U sê dit in die woord vir my. So ek het al God se beloftes in die woord, het ek aangegryp, want dis al wat ek gehad het. En ek is so bly jy noem dit, want ek weet hoe ek en jy gesels het by kampvergadering ook. Beloftes is actually so crucial, en dit moet so crucial wees in 'n Christen se lewe, want dis al wat ons het om aan vas te klou, wanneer ons nie kan kyk om ons nie, is die beloftes in die woord van God wat hy vir ons gee, en ons moet daarop vertrou, want dit is waar. Daar is geen belofte wat ek al van gehoor het of gelees het wat nie waar is nie. Nee, dit is verseker so, en ek dink dis hoekom die Here vir ons sy woord gegee het, en as ons nie die woord in ons harte het nie, en wanneer ons so siek is, dan is dit nie tyd om dan te begin soek in God se woord, waar staan sy beloftes, wat kan ek op staan nie. Dis dan wanneer die Heilige Gees kom, en ek kan amper sê, jou memory stick kom inplak by God, en sê, bid hierdie teksverse. Dis God se beloftes, want dit is dan in jou hart gegraveer. Want daar is 'n belofte op sy eie, dat die Heilige Gees ons sal leer en herinner. Ja. Nou, Mariana, voor ons nou praat oor dit wat met jou gebeur het, jy het groot geword as 'n kind van God? Ja, my ouers was in die NG Kerk, en ons was groot gemaak in die NG Kerk, en my oorlede pappa was hoofouderling, eers vroeër jare diaken, en later was hy hoofouderling. En ja, ons het maar in die NG Kerk groot geword, ons is klein gedoop daar, gekatkeseer, en maar al die pad het ek maar, ek wil nie sê naby aan die Here geleef nie, want ek het dit eers so 15 jaar terug werklik ontdek, die waarheid, en hoekoms en waaroms, maar ek het altyd by Jesus se voete gebly, ek het altyd gebid. So, ons het in 'n Christelike huis, baie streng Christelike huis groot geword. Jy sê 15 jaar terug die waarheid ontdek. Wat bedoel jy met dit, Mariana? 15 jaar terug het ek 'n DVD gekry van Louis Jordan, en ek het dit gekyk en ek het besef, toe ek met dit klaar is, mense sê vir die Here, Here, ek is reg. En toe ek die DVD gekyk het klaar van Louis Jordan, te besef ek, Here, dankie dat U my nooit gevat het nie, want ek sou nie reg gewees het nie. In my onkunde sou ek miskien oorgesien gewees het, maar ek was nie gereed nie. En 15 jaar terug is ons opgeneem in die Adventiste Kerk en is ons gedoop. En 15 jaar stap ons 'n pad met die Here, waar ons sy beloftes ontdek het, waar ons ontdek het hoe God se 10 gebooie so kosbaar is vir ons, en hoe sy eindtyd vir ons
die 3 engele boodskap gegee het en gesê het, gaan vertel vir almal. En ja, en ek het nooit geweet van 'n 3 engele boodskap nie. Die eerste keer toe ek dit hoor, toe dog ek, ag, dis snert. Ek het dit nog nooit gelees nie. En toe ek nou moet gaan kyk en ek kom op dit af en ek sê, wow, dit staan regtig, daar's 'n eerste, tweede en 'n derde engel wat vir ons al hierdie wonderlike goed vertel. En Openbaring wat sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat my gebooie, en ek besef hoe belangrik dit is. So ja, dit was 15 jaar 'n wonderlike pad van erkenning van wie ons God eintlik is. Dood het nogals 'n groot rol gespeel in die laaste, kom ons sê 15 jaar ook van jou lewe. Jy is gediagnoseer met 'n spesifieke kanker en daar was nie regtig hoop van mense se kant af vir jou nie. Dis korrek. Dit was April 2023. 'n week voor my verjaarsdag, ek het die 29ste verjaar, en die 18de die oggend, of die nag van die 18de, die vroeë ure van die 19de, het hulle my meegedeel dat ek servikale kanker het, en dit is stage 3B, dit is baie ver gevorder, dit druk oralste teen alles vas, my blaas, my vagina, my darmes, my nierpyp toegedruk, en daar's nie veel hoop vir my nie. En ek het geskrik en ek het beginne bewe in daai hospitaalbed, dat dit eintlik gevoel het my bed maak soos wat ek gebewe het van vrees. En ek het op my knieë binne in die bed gaan staan, gesit en die kombers bo oor my kop getrek. En ek het gebid, Psalm 121 wat sê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Here, hierdie kanker wat ontdek is, hulle het my 5 maande gegee, as dit so is dit goed, maar Here, ek het 'n paar goed om van U te vra. Dat ek in hierdie vrees wat ek nou het, dat ek wil nie dit dra deur my kankerpad vir die tyd wat ek oor het om te lewe nie. Nommer 2, wil ek graag vra dat ander mense U liefde in my moet raak sien. Dat ander mense die geloof wat ek vir U het, ook moet raak sien. En die vertroue wat ek in U het. En ek het gesê, amen. En Chanel, dit voel soos gister, ek het so plat gaan lê op my rug, en my oë toegehou, en dit was sekondes, en ek het nie meer vrees gehad nie. En ek het daar besef, vrees was vrede. Kalmte, wat alle verstand te bowe gaan, en ek het net onthou, ek het net gesê, dankie Here. Want dis 'n verskriklike skok, en mense wat kanker het, en 'n kankerdiagnose gekry het al, sal presies weet waarvan ek praat. En daar het ek besef, God sal saam met my wees. Maak nie saak wat op my kankerpad voor lê nie. En ek het vir die Here gesê, Here, ek sal nie vra hoekom ek en nie 'n ander vrou nie. 'n ander man se vrou nie. Here, ek sal net vra, wees met my vir die tydjie wat ek oor het om te leef. Wat U besluit met my is goed met my. Maar maak net seker dat ek my oë eendag sal oopmaak op U Vader se skoot. Verder pla hierdie goed my nie. Ek sal dit dra. Maak vir my oë op die Vader se skoot oopmaak. Mariana, voor ons meer na daai prentjie ook kyk, daai hongerte en begeerte wat jy gehad het, dat jy selfs oor die dood, verby die dood kon gekyk het. Ek wil net gou 'n bietjie terug na daai vrees toe gaan. Iemand wat nie kanker gehad het of dit nie ken, soos ek byvoorbeeld, dit is nie eens naby in my kringe nie, en ek, dank die Here daarvoor. Daai vrees wat jy van praat, vertel my meer van daai vrees wat jy ervaar het vir daai oomblikke. Wat is dit? Al wat ek dit mee min of meer kan vergelyk as 'n vrou, is as hulle vir jou moet kom sê, jou kind is weg, of 'n pappa, jou kind is weg, ons weet nie waar jou kind is nie. Dis die naaste wat ek kan kom aan daardie verskriklike vrees. Jou kind is weg. Iemand het jou kind gegryp, en dit is 'n bende wat mense opkap en hulle verkoop. Daai vrees.
kan ek dit amper mee vergelyk. In my lewe het dit so gevoel. Sjoe. Ja, dis nogals Dit was 'n rowwe prentjie om intens. dit mee te vergelyk. Yes. Het jy die dood gevrees ook? Nee, nooit. So selfs in Nooit. hierdie vrees, jou definisie van wat jy ervaar het was die dood nie in daai vrees voor God dit van jou weggevat het nie. Nee. En Wow. ek dink as dit nie was vir my pad wat ek met die Here gestap het nie. Want ek het vir die Here gesê, maak nie saak wat nie, ek wil net my oë op die Vader skoot oopmaak. So doodgaan was nie vir my die ding nie. My grootste ding was ek moet my oë op die Vader skoot oopmaak. En die pad wat U vir my gee, ek is bereid om dit te dra want U ken die groter prentjie. U weet. So ek dink my geloof in die Here voordat ek die kanker gekry het my in 'n besonderse manier deurgedra. Absoluut. Sjoe. Vertel ons van die pad verder. So jy is gediagnoseer in 2023 en die aand wat jy nou gebid het en hoe het die pad daarna gelyk? Ek moet vir jou sê dit was 'n rowwe pad. Dit was nie 'n maklike pad nie. Aanvanklik het ek het die dokters my kom sien van onkologie, vir my gesê ons gaan begin met chemo en bestraling en maar vir my al die pros en die cons uitgewys en alles wat daarmee saamgaan. En ek dink wat hulle vir my gesê het was net 'n agste van dit wat regtig op my pad gebeur het. Ek het met die bestraling begin en die eerste week was baie goed en ek was so opgewonde want dit gaan goed. En die helfte van die tweede week het die chemo en die bestraling begin om sy tol te eis en ek het net gebid en gesê Here, gee my net krag vir elke dag. As ek my oë oopmaak in die oggend was my gebed, Here, gee my net krag vir vandag, net vir vandag. Vanaand het ek gebid, gee my net krag om deur die nag te kom. So daar was nie vir my 'n ding van Here gee my krag om deur hierdie hele tydperk te kom nie. Elke dag was vir my net 'n gebed net vir daai dag. En Here, as U wil hê ek moet met iemand praat in die kankerpad, wanneer ek behandeling kry of wat ook al, wys vir my want ek sal U voete wees daar waar die dood eintlik hang. Soos 'n lem op jou keel. En ja, dit het begin en ek was meer in die hospitaal as buitekant want ek het ongelooflike diarree gekry. Ek het so 25 kg verloor in die kankerpad wat baie was vir my want ek was nooit 'n groot vrou nie. Ek's lank, maar ek was nooit regtig oorgewig nie. So 25 kilogram was vir my amper 25 kilometer. En ek moet vir jou sê, dit was nag. Dit was nag. Maar die wonderlik van dit, Chanel, is daar was soveel mense in die hospitaal wat by my kom sit oor hulle ouers kon praat oor kanker, wat ek kon bemoedig, dan vra hulle vir my, hoe kry jy dit reg om ons te bemoedig? Jy sit self in die gat en jy's niks van jou steek uit nie. Toe sê ek, jy is korrek, niks van my steek uit nie. Maar alles wat uit my mond uitkom en uit my liggaampie uitkom, kom net van God af. Dit het niks met Mariana en die siek liggaampie te doen wat hier lê nie. Ek is net die instrument, dis al. Al lê ek in die gat, al lê ek ook daaronder. Die Here gee vir my elke dag nuwe krag. Mariana, toe ons gesels het so ruk terug, het jy vir my gesê, jy kan dit ook opsom om te sê, jy het wonderwerk op wonderwerk gesien gebeur in daardie tydperk. Absoluut. Vertel ons 'n bietjie van die wonderwerke wat jy ervaar het. Eerstens, ek het nooit enige pyn gehad nie. Soos in niks. Nee, soos niks. Soos in niks. Want ek het bietjie gaan Google servikale kanker en ek wil nie die woord, dit lyk nie funny, maar dit klink asof dit terrible seer is. Volgens almal van die onkologie en die dokters en die ginekoloog sê hulle vir my dat ek nie gekruip het van pyn
met stage 3B nie, is 'n saak van onmoontlikheid. En my eerste woorde vir hulle was: julle ken nie die God wat ek dien nie. Ons God. Julle ken nie Vir die hom God is wat ek alles dien. moontlik. En die tweede ding is, die bestraling het niks van my velle oor my buik gebrand, laat dit afgekom het nie. Maar nie so Dis groot soos 'n niks. kopspunt nie, het ek verloor in die kankerpad op my velle nie. Al my velle het intact gebly. En elke keer as ek gaan vir bestraling, dan sê hulle vir my, "Oh, jou vel lyk so mooi." Dan sê ek, "Want weet julle hoekom?" Elke keer as ek ingegaan het vir bestraling of chemo, het ek en my man saam gebid en gesê, Here, dat hierdie bestraling net gaan waar dit moet gaan, nêrens anderste nie. En ek kom dit deel met elke een wat in verwondering langs my gestaan het en gesê het hulle kan nie verstaan nie. So wat ek wil jou nou vra, wat se reaksies het jy gekry nadat jy selfs gesê het hoe weet jy het gebid daaroor? Mense het jou seker al leer ken. Jy het elke keer getuig daarvan en nog steeds hoe was die mense se reaksies om te sien hoorie jou vel lyk fyn, jy weet al hierdie goeders wat in jou gaan. Ja. Ek moet vir jou vertel, Chanel, die eerste keer toe ek gaan vir chemo, toe vra ek vir hulle, kan ek daai gifpakkie kry? En hulle wil hom nie vir my gee nie. Ek sê, maar ek gaan nie my chemo vat voor jy hom nie vir my gee nie, want ek gaan hom nie stikkend maak nie. Gee hom net vir my in my hand asseblief. En die suster het my so gekyk en gefrons en hom vir my gegee. En ek het hom op my buik gesit en gesê, Here, laat hierdie gifpakkie net gaan waar dit moet gaan. En dat dit nie niks van my ander selle sal aantas nie. En jy stap in daar en dit lyk soos mense wat rou. En ek het elke keer daarin gestap en môre, hoe gaan dit met julle? Ons gaan vandag weer hier sit en ons gaan ons gifpakkies ontvang. En vanaand gaan ons nie lekker voel nie, maar weet julle wat? Die Here het ons lief. En die tweede keer toe ek by chemo instap, sê die suster vir my, Mariana, ons het nog 'n paar keer om te leer van jou, die liefde tot jou God, jou geloof tot hom en jou vertroue in hom. En ek, blond, besef nie dadelik wat dit is nie. En daai nag maak die Here my wakker. En ek onthou daai woorde. En ek onthou, ek gaan terug na dag 1 toe. En ek besef, dit was my eerste gebed. Ja, die mense die Here. Ek het dit vir niemand vertel nie. Net ek en my man het geweet van dit. Sure. En dit was vir my amazing. En ek kon die geleentheid hê om literatuur uit te gee van ons kerk en ons boekies Skrede na Christus en die groot stryd. En ek kon, terwyl ons in die chemo gesit het, dit was so wonderlik. Ek lag nou daaroor, maar dit was so wonderlik want almal is gehoek aan 'n chemo masjien of 'n drip wat ingaan. So niemand kan opstaan en loop nie. So ek kon daar vir hulle die hele tyd preek en vir hulle vertel hoe goed is die Here. En hulle moet sit en luister. En wie is goed en hulle het nie keuse nie. Hulle moet maar sit. En ek moet vir jou sê, die susters het so tussen deur die pasiënte altyd geloop en ook gesit en luister. Partykeer op die stoel reg langs my, want dit was sulke uitskopstoele. Op die stoel langs my se armleuning, kom sit by my en kom luister. So dit was vir my so awesome dat jy 'n geleentheid kry waar mense nie kan wegloop nie en waar jy kan vir hulle vertel ons dien 'n groot God. En elke keer as hulle my sê, hulle Mariana, ons kan nie glo jy lyk so goed na al hierdie chemo nie, maar dan land ek in die hospitaal met verskriklike diarree en dan sê hulle vir my, jy lyk goed vir iemand wat kanker het. Ons sal nooit weet jy het kanker as jy dit nie vir ons vertel het nie. So ja, dit het jou kop het nie weggegee nie. Ek het nie hare verloor nie. Niks nie. Ek het bietjie verloor, maar amper niks.
amper niks. My hare het bietjie uitgeval en that was it. So jy het My regtig soos 'n kankerpasiënt gelyk nie. ek het nie. Want hoekom? My God was in beheer. Die God wat ons geskep het, wat presies weet wat in ons binneste aangaan. En dat ek moedeloos was en moeg was verseker so. En die derde wonderwerk wat groot was, ek het teruggekom van chemo af en ek was moeg. Die chemo maak jou baie moeg. Dit maak jou so moeg dat jy voel, jy kan net iewers te gaan lê en niemand moet met jou praat nie. Hulle moet jou net los. En ek het by die huis gekom en ek het 'n vreeslike mooi tuin hier agter en ek het op my stoep gesit en dit was koud en my waterbottel was so vierkantige USN blou waterbottel, pinke, ekskuus, 'n pink waterbottel en voor hom het my selfoon gelê. En die gedagte kom, sit jou selfoon agter jou waterbottel. En ek dink, wat is dit? Maar ek doen dit. En toe my selfoon agter my waterbottel is, kom die gedagte, sien jy nog jou selfoon? En ek sê sommer kliphard, nee, ek sien nie meer my selfoon nie. En die gedagte by my kom op. Sit die kanker agter my. Vergeet van dit. Fokus net op my. Janine, dit was die mooiste iets wat in my lewe ooit met my kon gebeur. En my kankerpad was elke sekonde die moeite werd, want ek het die Here gesien werk in my lewe, in die mense rondom my se lewe, in my man se lewe, dat hy geleer het om te vertrou met alles wat hy het. Want ek het vir hom gesê, ons is een vlees. As jy nie saam met my glo dat die Here my genees kan maak nie, gaan die Here my nie gesond maak nie. So hy het ook 'n pad gestap van geloof en dit was ook 'n groot wonderwerk wat gebeur het. Vertel ons bietjie van jou man, want op sy journey moes ook by vrees begin het en van daar af moes geloof oorgevat het en waar hy in gegroei het. Dit is so. Die eerste ding wat hy vir my gesê het, jy gaan nou doodgaan en wat gaan van my word? En ek het vir hom gesê, onthou net, ons dag en tyd weet ons nie. God weet die hoekoms en die waaroms. Maar as jy nie nou leer om by God se voete te kan glo en vertrou, maak nie saak wat nie, gaan jy dit nie leer as ek nie meer hier is nie. En hy het verskriklik gehuil. En ek sê vir hom, Abramovich, glo net. Hy sê, ja, dis maklik vir jou om te sê glo net, ek sien hoe siek word jy, en ek sien jy word alles swakker. Ek sê, maar onthou net, dat God ander planne het. Sien God raak, sien hom raak in elke tree, en elke mooi, glo in hom. Hy sê vir ons, glo in my, en ek sal jou vrede gee, en ek sal vir jou alles gee, wat jou hart begeer. En ek het vir hom Psalm 50 vers 15 gegee, roep my aan in die dag van jou benoudheid, en ek sal jou uithelp en jy moet my eer. So ek het vir hom dit gegee om aan vas te hou. En ek het ook vir hom gegee, ek gaan nou vir jou antwoord, ek het ook vir hom gegee, Jakobus 1 vers 6, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel. So dit was wat ek vir hom gegee het, en dit was maar 'n val en opstaan vir hom, en ek dink op die einde van die dag, so 3/4 deur chemo en bestraling, vra ek eendag, Abramovich, het jy al geleer om te glo? Nee, want jy druk dit in my in heeldag en sê, hou aan glo. Moenie glo sonder twyfel nie. En as jy twyfel, vra die Here, kom my ongeloof, asseblief, kom help my met my ongeloof. Kom my ongeloof tegemoet. So ek dink dit het vir hom ook op 'n beter pad gesit. Of ek glo althans, dit het op 'n beslis op 'n beter pad gesit. Met vertroue rondom om die Here te kan vertrou. Sure. Mariana, jy het ook al vir my genoem, dit was hoe sê mens dit nou, dit was die beste jaar van jou lewe. Hoekom sê jy so? Dit was die beste jaar en 'n half van my lewe wat ek ooit gehad het. En mense, as ek dit sê, kyk my altyd aan asof ek nie lekker is nie. Iewers te moet een van my varkies alleenig oorgebly en al die ander nie, ja.
Nee. En dit gaan nie goed af by mense nie. En ek het dit by chemo vertel en ek het dit vir die dokters vertel. Want Chanel, wanneer slegte goed met ons begin gebeur en al wat ons het is om vas te hou aan God, dan begin dit 'n pad word van ander denke, ander lewenspatroon, ander alles. En omdat ek gesien het dat ek was, en as ek sê ek bedoel ek nie ek is oulik nie, maar ek was so swak. En ek meen as jy vir 2 dae diarree het, dan weet jy self hoe jy voel. En ek het diarree gehad so maklik vir 'n week aan mekaar of 2 weke. So in myself het ek nie die krag gehad om in die hospitaal met my ou 3 wielietjies te kon stoot en vir iemand anders te kan gaan bid by hulle bed nie. Dit was die grootste voorreg wat enige mens kan hê. En jy besef, Here, as jy my net krag gee by daai bed, net tot by daai bed. En dan kom jy daar uit. En jy kan vir iemand woord gee en jy kan bid en jy kan terugkom in jou bed en jy kan sê, Here, nou laat ek net slaap vir 10 minute. Net 10 minute. Ja, en maar om dit te sien as 'n God voorreg, ja, dis mooi. Is so faithful. En ek wil vir jou sê, halfpad deur my kankerpad, het ek beginne om teksverse te kry, Chanel, wat ek nie verstaan het nie. Wat iemand vir my teksvers sou stuur, of ek sal die Bybel oopmaak en ek kry dit net. Ek het so 'n A4 bladsytjie gehad wat langs my bed gelê het. En ek sal hom afneem en vir jou stuur. En dan vir die mense wat die teksverse wil lees en sien, ag ek het baie lelik geskryf en partykeer kon ek nie die teksvers uitskryf nie, want ek het net nie die krag gehad nie. Jakobus 5 vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. En ek het vir die Here gevra, Here, as daar iets is wat skeiding maak tussen my en U, wys my dat ek my misdade kan bely. Hoort wat jy kry in jou kankerpad? Psalm 28 vers 6, geloof sy die Here, want hy die stem van my smekinge gehoor. Hoor mooi, toe weet ek nog nie, die kanker is weg nie. Psalm 30 vers 3, Here my God, ek het U aangeroep om hulp, en U het my gesond gemaak. Ek het nie geweet, ek het gesond geword nie. Vertel ons van die dag wat jy uitgevind het jy het gesond geword. Die dag toe ek gesond geword het, toe kom ek en ek sê vir die Here, Here baie dankie, en die teksvers kom by my op en ek het nie geweet waar dit staan en ek moes dit gaan soek het, en dit was Psalm 66 vers 19. Waarlik, God het gehoor, hy het geluister na die stem van my gebed. Die dag toe ek by die Braggie-bestraling kom in Pretoria, by die hospitaal, en dan doen hulle nou weer sonars en scans en om seker te maak waar die kanker lê, sodat hulle reg kan die Braggie-bestraling doen. En die dokter kom na my toe en sy sê vir my, Mariana, ek weet nou nie, ek verstaan nie, maar ek sien nêrens waar die servikale kanker is nie. Daar is nie kanker nie. Dis weg. Sy sê daar's nie eers 'n letsel nie. En ek sê, ekskuus. Sy sê daar's nie 'n letsel nie. Ek sê vir haar, weet jy wat? Dis die God wat ons dien, die God wat van hemel en aarde, die God wat ons geskep het. Dis God, dis die God wat ons dien. Is dit nie amazing nie? En sy het my so aangekyk asof sy nou nie verstaan, waar kom ek nou vandaan nie? Sy praat van kanker en ek kom uit en ek vertel vir haar hoe groot en hoe goed is die Here. En dit was wonderlik. En dis hoekom ek sê, my kankerpad was so amazing. Al was daar wat ek nie kon nie. Het die Here my elke dag deurgedra. Elke dag nuwe krag gegee. Elke dag vir my nuwe getuienisse gegee en nuwe woord gegee wat ek kon sprei vir almal, dat dit vir almal 'n aangename geur moet wees en dat almal iets het om aan vas te hou. Want ons het 'n God, ons het 'n lewende God. En hoekom sekere mense nie gesond word nie, ek weet nie. Maar al wat ek weet, of ek gesond sou word of nie,
was ek bereid om Jesus se voete te wees. Daar waar ons min adventiste kry in die chemo en in die bestraling. Daar was nie nog nie. Ek was die enigste een. Ek kon vertel van die Sabbat. En weet jy wat was ook lekker en dit kom nou by my op. Elke Sabbat kon ek vir hulle almal preek oor die Sabbat, want hulle lê in hulle bed en hulle weet, hulle kan nêrens heen nie. Ons is aan drips gehoek en ons is siek. So elke Sabbat, as ek in die hospitaal was, wat die meeste kere van nou Sabbat was ek in die hospitaal. En in die kankerpad. En dan kon ek vertel het van die Sabbat. En ek kon vertel het hoe lief God ons het. En al lê ons daar, al is ons siek, dat ons nooit alleen los nie. En dat hy in die hospitaal vir ons lief is. En dat ons name in die palm van sy hand gegraveer is, as ons hom lief het en sy gebooie onderhou waarvan die Sabbat een is. Dan as my man kom met besoektyd, dan was dit altyd met sulke papoogies wat hy my op 'n Sabbat gekry het, want dan is ek op van my boodskap wat ek gebring het vir hulle, om vir hulle te vertel van die Sabbat en geniet die energie wat jy het. En die Sabbat en God wat mense kos kon gegee het. En hy het dit vir hulle gegee omdat dit hulle behoefte is. En as ons behoefte vandag is om gesond te word en ons glo, sal die Here ons gesond maak. So ek kon elke Sabbat iets anders uit die Bybel uithaal waar God se beloftes na vore gekom het in tye van nood. Die dogtertjie wat dood was en die Here lewend gemaak het. En dit beteken nie noodwendig dat die Here ons gaan lewend maak nie, maar dat hy ons lewend in hiernamaals kan maak en dat ons saam met hom kan wees. Ja. So 'n amazing genoem. Ja, want soos jy vroeër ook genoem het, jy het gesond geword, jy het nie pyn gehad nie. Dis nie noodwendig iemand anders se journey nie. Dis nie noodwendig iets wat jy vir iemand anders kan beloof nie. Maar dat jy vasgehou daaraan en wat jy nou sê is vir my baie mooi. Die Here het daai dogtertjie wakker gemaak. Al is dit nie in hierdie lewe nie. Dis 'n lewe hierna. En dis waarin jy geklou het die hele tyd. Is van jou gebed van die begin af, Here, ek wil net daar wakker word. Al gaan slaap ek in hierdie lewe. Ja. En ek wil vir jou sê, dit was vir my en dit is toe ek Psalm 66 se woorde onthou het, maar ek kon nie onthou waar dit staan nie. En ek het moes gaan soek het. En ek het skaam gevoel vir myself, dat ek nie eens weet waar hierdie belofte in die Bybel staan nie. Ek moes hom gaan soek het. En al wat ek kan sê as Mariana, as elendige, is dat om aan God en sy woord vas te hou. Al sou ek dit nie gemaak het nie. Sou ek my wens al die pad gewees het. Here, ek gee nie om wat nie. Ek sal doen wat U wil hê ek moet doen. En dit was vir my genoeg. Dis al wat vir my by die wenstreep was, is dat Jesus vir my staan en wag en vir my sê, kom my kind, nog 'n bietjie, stoot dit deur, druk dit deur, nog 'n bietjie, jy's amper daar, kom, jy's amper daar. Dis al wat ek in my geestesoog gesien het. En dit was asof die Here vir my gesê het, kom my kind, nog 'n bietjie, kom nog net nog 'n bietjie, nog een treukie, dit is genoeg. Al is dit al wat jy kan gee my kind, een treukie op 'n slag. So as ek enige iemand kan bemoedig vandag, sal my gebed wees, lees God se woord, soek sy beloftes. Daar's duisende, as jy hulle nie ken nie, gaan soek hulle. Daar's legio. Hierdie wat ek het is 'n kwart van 'n druppel in 'n groot oseaan van al die beloftes wat God in sy woord het. En elkeen gaan 'n ander belofte hê. Maar hou jou oë so gefestig dat jy as jy jou oë sal toemaak, dat jy 100 meter sal sien wat atlete hardloop en aan die einde daarvan 'n lig wat sê kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, kom lê dit by my voete neer. Kom elke dag, trekkie vir trekkie nader. Ek sal jou nooit verlaat nie. Dankie Mariana, dankie dat jy hierdie wow seer wat jy gehad het met ons deel. En soos hulle sê ook, 'n pad vir 'n kankerpasiënt is nooit verby nie. Tot die Here kom, gaan dit altyd realiteit vir jou wees en vorentoe. En ons bid saam met jou dat die Here steeds jou geloof sal sterk hou en jou arm sal hoog hou
en dat as jy sy voet in sy hande sal wees, waar ook al hy jou stuur. Baie dankie en dankie vir die geleentheid om dit te kan deel en mag daar mense wees wat die Heilige Gees sal help om ook te glo en te vertrou, maak nie saak wat nie. Ja, ons bid spesiaal daarvoor. En luisteraars, dit wat Mariana die hele tyd sê, beloftes in die Bybel, dit is so belangrik om dit te gaan soek, om dit jou eie te maak, om dit te verstaan en te klou daaraan. En die Here sê selfs, herinner my aan my beloftes, want hy is 'n God wat ons liefhet en wat die beste vir ons wil hê. 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, enigiets wat jy gaan, jy sal sterk genoeg wees, want die Here is saam daar, so hy gee oplossing ook, wat ook al dit is. En ons moet daaraan vasklou, saam die res van die beloftes. En die grootste een, ek dink van almal, want hier is 'n lewe hierna, 'n ewigheid. Die prys is klaar betaal vir die sonde hier op aarde. En as aan daarin wat ons moet vasklou. En Mariana, dankie dat jy gedeel het dat dit jou begeerte was van die begin af. Dat toe jy die waarheid ontdek het 15 jaar terug, was dit toe jy gaan begin studeer en delf het vir beloftes, wat jou gedra het deur 'n tyd van skade en dood, soos wat Dawid ook van praat. En jy het gekyk boontoe. En dit was nooit op myself nie, want in myself sou ek nooit hierdeur kon kom nie. En as daar een teksvers is wat ek moet uitsonder, wat ek kan uitsonder, is dit Psalm 102 vers 2. Wat elkeen van ons kan bid, maak nie saak in wat jou omstandighede is nie. O Here, hoor my gebed en laat my hulpgeroep tot U kom. Maak nie saak wat dit is nie. Niks is meer waardevol as om te vra, en daai Here is met groot letters, so dit is God. Yes. Hoor my gebed en laat my hulpgeroep tot U kom. Maak nie saak wat dit is nie. Hou altyd aan Psalm 102 vers 2 vas. Dankie. En as enige van die luisteraars daar die lysie van Mariana se Bybel teksverse wat sy neergeskryf het in die hospitaal, dit graag wil hê, asseblief kontak ons, awrafrikaans.org, of jy kan ook vir ons 'n WhatsApp stuur na 060 248 1172. Of dalk is daar 'n luisteraar wat vandag Bybelstudies wil hê, of meer inligting wil hê oor hoe die Here daar is vir 'n mens, hoe hy jou hierdeur dra, en natuurlik die dood en die ewige lewe. Maak asseblief met ons kontak, 060 248 1172. Mariana, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en weer eens jou bereidwilligheid. En dankie dat jy aanhou om te vertel en diensbaar te wees vir die Here. Luisteraars, dan groet ek dan tot ons weer gesels of mekaar ontmoet in die wolke wanneer Jesus Christus ons eendag kom haal. Mooi dag verder.